Goedemorgen gemeente. Ek besef ek is nog nie aangeskakel nie. Moenie op my skree nie. Daar is hy. Kan julle my nou hoor? Hoe klink hy daar? Daar kom ek nou by. Nou kan ons tuiste my ook hoor. So op daai noot, dis lekker om te weet dat almal daar by ons tuiste ook na die diens kyk en elkeen wat vanmôre op Facebook of YouTube ook na die diens kyk, baie welkom by die diens. Ek wil graag gou begin met die aankondigings, want ons gaan nou of later die nagmaal gebruik, so dan wil ek nie dan nog die aankondigings doen nie. Ons het gehoor van oom Alan Ferreira, wat gisteraand daai Jeffreys Bay uit met die ambulance hospitaal toe is. Hy is op die oomblik in CTU, ons dink aan hulle. Dan sien julle, ons het nou vanmôre nagmaal. Daar is een deerkollekte vir die Dikolini. Ons het opgevolg met die Dikolini daar in Transkei en dinge gaan nie so goed op die oomblik daar nie, tamelijk baie vandalisme en vraag oor die rekening en so. So dominee Willem Botes het voorgestel dat ons vir die kinderhuis daar nabij, Sinetemba kinderhuis, dat ons, as ons wil geld gee, dat ons het dan vir hulle gee. So hierdie deerkollekte gaan dan nie vir die Dikolini nie, maar vir daai kinderhuis. Ja, en ek dink dis goed om op te let wat elke keer die deerkollekte, waarvoor het elke keer gaan, want ons gemeente draai elke keer nogal so'n goeie, vir mooi bedrag by vir hele klomp instanties. So ons is dankbaar dat ons het kan doen, baie dankie vir julle wat elke keer daarvoor geld gee. Dan is daar vanmorgen jeugdkerk en daar is ook koffiekerk vanavond vir die hoërskoolkinders. Die breigroep kom weer by mekaar en ek herinner julle graag aan die groot kombers. Nou het ek hom nog steeds nie geweeg nie, partij mense het gesê ek moet hom meet en partij mense het gesê ek moet hom weeg, hy is ongeveer so groot en so lang en hy weeg ongeveer so 1.2 by 1.2 kilogram kilogram kwadraat vierkante kilogram so, hy is so seker omtrent so 3 kilogram zwaar, nie, hy is nog zwaarder. Maar dis een prachtige ou kombers. So ek wil vir julle, nie ou kombers nie, hy is vars gebrei. So, gaan bie daar so op Facebook of laat weet vir my as jy belangstel in die kombers. Die breigroep, breibaar, het een baie mooi project. Ons het lidmaatskapsertifikate ontvang voor Alwyn en Tannie Andelena Gerber. Ek wil gou kyk, sien ek hulle, daar is hy. Ja, dis lekker om te weet dat julle ook hier by ons is. En, hy is nou aangestel as die VVO se ambtelike handyman daar by ons thuis te, nee. Is nog so net, ok, hy het nog nie groot droog gemaakt of iets nie, om albei, nee, so, dit is goed om te weet, julle is ook daar, baie welkom by ons. Dan sien julle, ons het een kerkraadsvergadering in 29 augustus, bid asseblief vir ons, dat ons met wysheid daar sal optree, julle paar mense wat hierdie week verjaar, vooral dan nou ook, Tannie Heslia van den Berg, wat die 18 augustus 83 word, so Tannie Heslia, baie geluk met daai verjaarsdag. Kom ons kyk gauw wie van julle wat nou in die kerk is vir jaar hierdie week. Ek kan nie haal, ek sien het neus daar boor die galerij. Wie van julle vir jaar hierdie week? Niemand nie. Ook nie eens op die kerkraad nie, daar was niemand nie. So dit is een droe tyd hierdie. Gids. As ek nou die som maak, is het november maand, waar trek ons dan? Toe maar, glad nie, nou belangrik nie. Ons het... Ons thuiste het een bazaar, nou ek weet julle kan nie daar lees nie, so die foto wil eindelijk net vir jou sê, gaan kyk op die aankondigingsblaadjie vir ons thuiste se bazaar besonderhede en kom geniet dit saam met hulle. As ons besoekers vanmorgen het, julle is vreselik welkom hier by ons, die mansbadkamer is aan die kant achter, vrouwensbadkamer aan die kant en daar is ook plek achter waar jy na die kinders kan kyk en met hulle kan... Ons is lieve kinders in die kerk, is ons belangrik dat ons hulle hoor hier in die kerk, maar as hulle nou baie moeilik is, dan kan julle natuurlijk achter na die moederskamer toe gaan met hulle. Point in case. So, dit is nou, al wat ek daar oor wou gesê, daar was nou nog iets wat ek nou nie, o, die koffie. Ek kom by daai ook. As ons besoekers het, ons drink ook lekker moerkoffie na die tyd in die saal, so kom kuier saam met ons, moet nie dit misloop nie. Daai enetjie is van al ons jongvolwassenes, miskien ken julle ook van hulle, wat jy, miskien het jy een kleinkind wat nou op daai levensfase is, waar hulle, waar die liefde hoogblom, of waar hulle verlang na die liefde, so, vir allemaal hier van matriek af tot 35, het ons daai ding wat ons aanbied, love, sex en dating, dis 4 videosessies, en ons doen het hier in die sysaal, ons begin hierdie donderdag, so, laat weet vir my somme daar op hy nommer, of julle om gaan bywoon. Dit is rechtig, ek denk die ouwens wat dit destijds gekyk het, jylle het moest nogals gedink, dit was die moeite werd. So, ja,
Ek dink dis al van daai goed. Dan wil ek nou sommer net sê, 'n ding wat my nou in die week opgeval het, of iemand het op die radio, dis mos nou vroue maand, Augustus maand, en ek het sommer net gedink, ek wil net dit sê, dat as daar vrouens in ons gemeente is, wat deur hulle mans getimmer word, of verbaal gemanipuleer en afgekraak en mishandel word, of op watter manier ook al. Dis verskriklik ernstig, en ons wil nie hê dat daar 'n situasie in ons kerk moet wees, waar daar miskien 'n vooraanstaande lid van ons gemeente voor in die kerk sit, en intussen by die huis slaan hy sy vrou nie. Dit mag nie gebeur nie, dit kan nie so wees nie. So, ek wil sommer net, as al vrouens is wat mishandel word, moenie stil bly nie. Ons allemaal sê dit, die radio sê dit, allemaal sê dit die hele tyd, maar ek wil dit net ook vir julle sê, van ons kerkse kant af. Kom praat met een van ons, kom kry hulp, kom soek hulp. Dit mag nie so wees nie. Maak nie saak hoeveel respek die persoon in die publieke oog het nie. Okay. Op daai ernstige noot, is ons nou eers klaar met die aankondigings. Nou, ek het nou ook op die radio gehoor, dat om te sing, maak jou fisies gelukkig. So, jy dwing jouself om asem te haal vinnig in en dan weer vinnig uit en so sirkuleer jou hele suurstofsisteem en is baie goed vir jou. So, ek gaan nou vanmorgen vir julle 'n nuwe lied leer en dan gaan ons 'n baie interessante ding doen, ons gaan 'n kanon in 'n kanon sing. So, hierdie groep, julle moet nou weet, julle is mekaar se vriende, julle gaan nou hard saamwerk en julle allemaal hier in die middelblok gaan hard saamwerk, julle moet mooi na mekaar luister en julle klomp gaan nou weer saamwerk. Jo, die linkerkant is, een paar van julle nie oorkom hier na die middelblok toe nie. En het werk so vir die galerij ook. Nou die lied wat ons gaan sing is lied 185, Gert, sit hom gauw vir ons daar op. Die eerste sinnetjie is, kom alle volke en loof nou die Heer. Die tweede sinnetjie is, jubel oor heil regverdig regeer. En dan loof om volke, kom loof die Heer. Omkast, jy geen het gauw vir my dit nood, of kom ons sing hom net gauw een keer deur. As jy hom ken, sing hom saam met my. Okay, dit is belangrik dat julle hom almal ken. So kom ons sing die eerste. Julle moet hom goed ken. Want ons gaan hom nou in ons lofsang. Dan gaan ons nie meer oefen nie. Dan gaan ons nou voluit sing. So kom ons sing die eerste sinnetjie. Kom alle volke en loof nou die Heer. Mooi. Okay. Regverdig regeer. Kom nou lekker hard. Loof om volke, kom loof die Heer. Baie goed. Julle klink soos 'n koor. Amper soos 'n massakoor. Nou goed, kom ons doen nog een keer, maar nou moet julle regtig voluit sing. Kom alle volke en loof nou die Heer, jubel oor heil regverdig regeer. Loof om volke, kom loof die Heer. Beautiful. Nou gaan hierdie groep gaan nou begin sing. Nee? Hulle begin op hulle eie. En as hulle begin met jubel oor heil regverdig regeer, dan begin julle met kom alle volke. Maak het sin? Ja. En as hulle kom by jubel, dan begin julle met kom alle volke. So, jy sing jou versie net twee keer deur, die hele versie sing jy twee keer deur. As julle op die einde kom, dan gaan julle daai laaste sinnetjie loof om volke, gaan julle twee keer deur sing. Eindelijk gaan julle om drie keer deur sing. Nee, totdat allemaal klaar is. Julle gaan hom net twee keer deur sing. As julle by hom kom, is allemaal klaar. Okay, is dit eenvoudig? Het julle hom? Kom, ons probeer hom. Kom alle volke en loof nou die Heer. Kom alle volke en loof nou die Heer. Kom alle volke en loof nou die Heer. Jubel oor heil regverdig regeer. Loof om volke, kom loof die Heer. Kom alle volke en loof nou die Heer. Jubel oor heil regverdig regeer.
Okay, kom ons probeer weer. Dit is amper een baie goeie poging. Amper was dit een baie goeie poging. So, jylle moet dalk een bykie nader mekaar skuif, net gauw vir een oomblik. Net dat jylle mekaar kan hoor. En dan moet jylle glad nie focus op die ander ouwens. Jy moet focus op jou versie. Sing om 100% hier. So jylle moet sommer hard sing, nee? Dat jy nie die mekaar raak, jylle die ons langs nie die mekaar raak. Ek moet nie eindelijk saam met jylle sing nie, want ek is versterk, en dan gooi ek jylle klomp uit. Okay, so ons gaan nog een keer probeer. En dan nou as ons by lofsang kom, dan gaan ons om lekker sing. Kom ons begin. Kom alle volke en lof nou die Heer. Kom alle volke en lof nou die Heer. Kom alle volke en lof nou die Heer. En hoor nou okay. Oké, okay, ek dink ons moet een voorsanger vir elke groep in neem, Kassie. Tannie Estie, kan Tannie nie vir my kom help vir hierdie groep in? Sien Tannie Kassie? Is jou stem nie jou gerit, nou waarom nie? Wie van julle kan vir my help vir hierdie groep? Nee, julle kan help. Julle moet vir hulle nou kyk, en dan julle nou voluit sing vir hulle. Oké, okay, ek gaan saam met hierdie groep bly sing, en om Kassie gaan oom vir hulle sing. Oké, okay. Ek dink ons kan dit recht kry. Gaan ons dit sommer... Oom moet net woorde kyk. Ja. Oké. Okay. Is jylle gereed hierso? Ek dink as ons hom nou een keer gedoen het, dan gaan dit baie mooi wees. O, hy kort net een boekie. Oké. Okay. Nou is dit nie wonderlik nie, dat ons lofliedere is nie altyd so perfect nie. Maar ons sing het vir die Here. En hy geniet het so. Hy geniet so ons offer wat ons bring na hom toe. Want hy weer is in opregtheid. 1-8-5 om Kassie. Ek hoop nou net ons kan die ritme hou. Is jylle bang? Jylle moet nie bang wees nie. Is jylle gereed? Kom alle volke en loof nou die Heer, jubel oor hy jou rechtvaardig regeer. Loof om volke, kom loof die Heer. Kom alle volke en loof nou die Heer, jubel oor hy jou rechtvaardig regeer. Kom volke, kom loof die Heer. Kom volke, kom loof die Heer. Loof om volke, kom loof die Heer. Beautiful! Geef julle self een hande klap. Uitstekend. Goed, kom ons gaan verder met ons vooraf sang julle. Dan kan ons gaan staan en dan sing ons nog 2 liedere heerlik saam. Ja. Nou is julle lekker opgewarm, so nou as ons by hom kom in die lofsang, dan weet julle precies wat om te doen. Ons is by Vlam 10, kom ons staan. Jesus, alles gee ek nie. Wat ek ooit sal wees, Jesus.
ik ooit zal wezen. Wat 'n voorreg om so te kan saamsing. Wat 'n voorreg om al kan ons nie almal vreeslik mooi sing nie. Om te kan sing, om te kan asemhaal, om woorde te kan vorm en om te weet ons doen dit vir U, dis ons lofoffer aan U. Ontvang dan vanmôre ons offer, weet dat U so welkom is hier by ons. Here, U kan vanmôre hierdie diens gebruik en ons meubels kom rondskuif. U kan maak wat U wil. Ons kom luister na U. Ons is in U hande. Doen slegs U wil, Heer. U is die pottebakker, ons is die klei. Amen. Geliefdes, ek groet julle vanmôre in die naam van hom wat is en wat was en wat kom, wat trou bly tot in alle ewigheid en nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Vrede vir julle. En as God vir ons so groet, wat doen ons? Ons groet mekaar. Ons kan nie help nie, ons moet Christus se liefde weer kaats in die wêreld. So groet mekaar hartlik, laat hulle welkom voel. En dan, as God vir ons so groet, met soveel liefde, kan ons ook nie anders as om te antwoord in lof nie. So kom ons staan en dan sing ons nou nog hierdie twee lofliedere. Ons begin met een wat julle goed ken en dan daai lekker kanon.
geweet julle kan so mooi sing. Ek wil graag die kinders nooi, al die laerskoolkinders van graad 4 af tot by graad 7. Julle kan gou hier na my toe kom, hier na vorentoe, maar julle moet vinnig maak. Almal hier van graad 4 af tot by graad 7. En ek wil sommer gou vra, Tian, Christian en Carla, wil net vir ons opstaan nie. Laat almal daarom net sien, dis hulle wat, wat voorvat met die kinders en wat vir hulle mooi leer. En dis hoekom ek julle nie wil lang besig hou nie, want ek weet, hulle het baie diep goed wat hulle met julle wil deel. Maar ek wil sommer net sê, dankie, julle kan sit of julle kan nou loop, maar ons gaan nou die nagmaal vier en ons is so opgewonde om het te doen. Ek is eintlik jammer dat julle nou nie saam met ons die nagmaal gaan vier nie, maar ek weet dat julle ook weer baie speciale goed het wat julle aan daai kant gaan doen. Ek wil net met julle een gedagte deel. En dis waaroor ek vanmorgen gaan preek. Julle weet mos, in elke klas is daar cool kinders. Is dit so? Nee, dit kom nou. Dit is so. Daar is baie kinders wat mos net meer populair is as ander. Nee, en daar is 'n snaakse ding wat gebeur is, wanneer 'n kind baie populair is, dan wil almal mos by daai persoon wees. Jy wil mos eintlik half naby daai persoon wees, nee? Want as jy naby daai persoon is, dan voel jy ook 'n bietjie cool. Nee, as jy met die cool kinders kan uithang, dan is jy ook een van die cool kinders. En Jesus se benadering is heeltemal anders. Jesus sê, as jy uithang saam met die mense wat op die kant staan, daai mense wat niemand eintlik raak sien, dan dink hy, jy is baie cool. Dan is Jesus baie tevrede met jou, want hy is opgewonde oor jou, want hy weet, jy snap iets van wie hy is. En ek wil julle moet dit onthou. Dankie dat julle gekom het, julle moet julle klasse vandag baie geniet. En terwyl hulle dan nou uitgaan, gaan ons dankoffers inneem, hopelik nie daai wat jy gou gegryp het op pad uit nie, maar wat jy voor die tyd beplan het en gesê, dit wil ek vir die Here op sy sit. Dankie julle.
Ons skriflesing vanmôre gaan uit Lukas 14 uitkom. Lukas 14. So as jy in die Nuwe Testament is, Matteus, Markus, Lukas. Nou verlede Sondag, terwyl jy dit soek, verlede Sondag het ons uit Lukas 12 uitgelees en ons het agtergekom dat die hele eerste stuk van Lukas gaan oor waar ons net eers leer wie Jesus is en die hele middelste stuk van Lukas is waar Jesus op pad is na Jerusalem toe en die gelowiges is saam met hom op reis en terwyl hulle saam met hom op reis is, leer hulle wat dit beteken om sy volgelinge te wees. Die laaste stuk gaan dan op die oomblik oor sy verwerping in Jerusalem en sy kruisiging. Het voel vir my asof ek iets verkeerd aangetrek het hier. Die ding het my nooit so baie vastgehou nie. Het ek? Gaan my arms hier deur? Jog, ek het hom langslaas gedra. Dis hoekom my mens om gewoonlik voor die tyd in die konsistorie aantrek. Ek is jammer julle. Das sy. Weet julle, daar is mense wat na die diens vir my gaan sê, Dominee, ons is so bly jy weer vir 'n slag jou toe gaan getrek. En is spesiaal vir julle wat ek het doen. So, ons lees uit Lukas 14 uit. Nou, soos ek sê, verlede week, dis baie beter. Verlede week het ons uit Lukas 12 uit gelees en gesien wat dit beteken om Jesus se volgeling te wees, onder andere, dat dit beteken dat ons vry word van ons besittings, dat ons besittings nie so hou vas op ons het nie, dat gelowiges ook vry van spanning kan wees die heel tyd oor hulle finansies, die oomblik as hulle besef, God sorg vir hulle. En nou wil ek sommer gou vir julle vra, het julle al julle beleggingsrekening in die Koninkryk oopgemaak? Onthou, daar is baie goeie rente daarop, dis 'n gewaarborgde belegging. Ek beloof julle, dis die volgende groot ding. Groter as Amazon of enig iets anders. Ok, so ons gaan Lukas 14 lees, ek gaan dit so die perikopie lees en dan gaan ek eers ietsie daarover sê. Ons lees van vers 1 af en ons gaan tot by vers 24 lees. Toe hy op 'n Sabbat na die huis van een van die leiers van die fariseers gegaan het vir 'n maaltyd, het hulle hom fyn dopgehou. En kyk, reg voor hom, was daar iemand wat aan watersug gelei het. Die watersug is waarskynlik een van 'n vorm van waterretensie, dat die persoon water opgebou het. Jesus het vir die wetskenners en fariseers gevra, is dit toelaatbaar om op die Sabbat te genees of nie? Maar hulle het stil gebly. Nou jy moet weet, as Jesus nou vir hulle dit vra, dan is dit teen die agtergrond van Lukas 13. Want in Lukas 13, as jy net so terugkyk, daar by vers 10, sal jy sien, daar het hy ook 'n persoon op die Sabbat genees, en toe het die leier van die sinagoge groot kapsie gemaak en gesê, luister, Jesus, daar is 6 dae waarop jy kon gewerk het en hierdie genesingswerk gedoen het, hoekom moet jy dit nou juist op die 7de dag doen? Hoekom kan hierdie vrou nie net wag tot môre nie, en dan kan jy dit doen? So dis nou juist teen hierdie agtergrond wat hierdie gebeur. Dit is baie interessant dat Lukas sommer so kort na mekaar vir ons 2 genesings op die Sabbat van vertel. So hy wil duidelik vir ons 'n punt bewys. En Jesus wil 'n punt bewys. So, hierdie man is daar, vers 3, Jesus het vir die wetskenners en fariseers gevra, is dit toelaatbaar om op die Sabbat te genees of nie? Maar hulle het stil gebly. Toe het hy die man geneem, hom gesond gemaak en hom laat gaan. En daarop sê hy vir hulle, wie van julle sal as sy seun of os in 'n put val, hom nie dadelik uithelp nie? Selfs al is dit op die Sabbat. En hierop kon nie een van hulle om antwoord nie. Ek dink is treffend, so ons sien nou hierdie scenario, Jesus gaan kuier by hierdie klomp wetsgeleerdes, hy gaan eet by hulle, hy is genooi om daar te gaan eet, heel moontlik is hierdie uitnodiging nie uit baie groot hartlikheid uitgerig nie, hulle wil vir Jesus uitcheck, hulle soek 'n plek om hom uit te vang, hulle wil agterkom wat gaan aan met hierdie ou, so hulle nooi hom vir 'n ete en dan, heel moontlik het hulle hierdie siek ou daar geplant. Hulle wil 'n konflik situasie uitlok. En dit is vir my so interessant dat Jesus 'n retoriese vraag vir hulle vra. Is dit wettig om hierdie persoon te genees op die Sabbat of nie? Want hy weet wat is hulle antwoord. Hy weet, hulle gaan vir hom sê nee. Jy kan dit môre doen. Daar is ander tyd vir hierdie werk van genesing. En dan is dit baie interessant. Hy vra vir hulle die vraag en dan sê hulle niks. Nou, ek dink dis belangrik om raak te sien.
Hulle wil nie toegee dat dit reg kan wees nie. Want as hulle sê, dis reg, jy kan hierdie persoon genees. Hierso is Jesus, hy het nou al 'n reputasie opgebou vir geneesing. So hierso is 'n siek ou, hulle kan net vir Jesus sê, Here, as u iets kan doen aan hierdie ou se situasie, asseblief doen dit. Maar hulle bly stil. Want hulle wil nie uitwees by hulle groep ander skrifgeleerdes en wetskenners nie. As een van hulle nou sou sê, joh, Here, ek weet hom nie, ek dink jy moet maar probeer, dan is hulle skielik nie in pas met die res van hulle groep nie. So dan sou hulle soos 'n seervinger uitsteek, of uitstaan. Maar, hulle sê ook nie, dat het verkeerd is nie, want dit sal aan baie lelik lyk. Hier staan die siek ou, en as ons nou sê, nee, Here, jy mag nie aan hierdie ou nou raak op die Sabbat nie, dan sal dit aan baie, dan lyk hulle soos skirk. So wat doen hulle? Hulle bly tjoep, stil. En is dit nie maar wat so gereeld met ons mense gebeur nie? Ons weet, een ding is hier reg, ons weet, is iets fout. Ons weet, ons hierdie situasie moet verander. Maar ons wil dan nie golwe maak nie. Ons wil dan nie uitwees by ons groep nie. Ons wil nie mense ongemaklik maak nie. So ons bly stil. En as allemaal stil genoeg bly, dan weet jy enig iets is moontlik. Hitler kon doen wat hy gedoen het, omdat mense stil gebly het. Goed, dan is het vir my interessant, nog voordat die theologische debat opgeklaar is, hy vraag vir hulle die vraag, nog voordat hulle enig iets gesê het, dan gaan Jesus en hy genees die ou. Hy steek sy kop uit, hy kan dalk verkeerd wees, hulle kan hom nou dalk kruisig en verguis en wat ook al is, hulle kan op hom skree en op beledig, maar hy genees die persoon. Nog voordat die theologische debat opgeklaar is. En ek dink, Jesus maak hier een baie sterk stelling. Ek dink, Jesus sê vir ons, as jou wettiese gehoorsaamheid, jou idee van reg en verkeerd, as dit in die pad staan daarvan, vir jou om naaste liefde te betoon, dan is daar fout met jou interpretatie van die wet. As jy terughou om iemand te help, omdat jy 'n bepaalde idee in jou kop het, dan moet jy gaan kyk wat se idees het jy in jou kop. Hy sê, as jy 'n fout gaan maak, maak eerder die fout aan die kant van liefde, as aan die kant van die wet. Ok, ek dink dis 'n goeie reël om mee te lewe. As jy 'n fout gaan maak, maak hom eerder aan die kant van naaste liefde, as aan die kant van wettiese gehoorsaamheid. Kom ons lees verder. Vers 7, by hierdie selfde maaltyd. Toe hy opmerk hoe die genooides die ereplekke aan die tafel uitsoek, het hy die volgende gelykenis vir hulle vertel. Wanneer jy deur iemand na 'n bruilofsfees uitgenooi word, moet jy nie op die ereplek gaan sit nie, in geval iemand van groter aansien as jy deur hom uitgenooi is, en hy wat hom en jou uitgenooi het, dan vir jou kom sê, maak plek vir hierdie man, dan sal jy met skaamte die verste plek gaan inneem. Nee, wanneer jy uitgenooi word, ga na die verste plek, sodat die man wat jou uitgenooi het, kan kom en vir jou sê, vriend, skuif nader, dan sal jy aansien kry by almal wat saam met jou verete aanleen. Nou, hulle praat hier van aanleen, want daai mense het by 'n baie lae tafelkie, hulle so op kussings gaan aanlê by die tafel, nie soos ons by die tafel gesit nie. Want elkeen, sê Jesus, wat homself verhoog, sal verneder word, en wie homself verneder, sal verhoog word. Jesus het ook vir die man wat hom genooi het gesê, wanneer jy 'n ligte ete of 'n groot maaltyd gee, moenie jou vriende of broers of familie of ryk bure nooi met die doel dat hulle jou weer op hulle beurt uitnooi en jy dan vergoed word nie. Nee, wanneer jy 'n feestmaal aanbied, nooi die armes, krepeles, verlamdes en blindes, dan sal jy gelukkig wees, omdat hulle niks het om jou mee te vergoed nie, want jy sal beloon word by die opstanding van die regverdiges. So nou sien ons nog twee gesprekke, ons het nou reeds een gesprek gehad met die skrifgeleerdes en die fariseers, en nou sien ons nog, Jesus praat nou met hierdie klomp mense wat nou skarrel daar vir posisie, en dan praat hy met die ou wat nou die gasheer is. En ons verstaan nie lekker wat hierdie ouens doen nie, want dit is nie in ons kultuur so nie, maar destyds was dit 'n kultuur waar jou sosiale status het absoluut afgehang van hoe naby jy aan die gasheer sit by 'n ete. So die mense het nou kwaai geskarrel daar om op die beste plek te sit na by die gasheer sodat hulle belangriker lyk. En dis dan nou hierdie ding wat Jesus aanspreek.
Nou, ons sou nou maklik kon sê, nee man, dis nie in ons kultuur 'n ding nie. Ons probeer nie so om onsself belangriker te laat lyk deur by wie ons staan of waar ons sit nie. Maar, is dit nie? Is dit nie ook maar in ons kultuur 'n ding nie? Het ons nie ook maar die geneigtheid om, wanneer ons praat, graag iemand se naam in te trek, om te sê, nou die dag toe ons by die Malerbes geëet het, toe het ons dit en dat gedoen. Jy trek net, jy gooi net so daar in, dat jy ons net weet, jy eet by die Malerbes. Ek dink jy, daar is veel Malerbes in ons gemeente nie. Net so op 'n fyn manier, gooi jy net so extra inligting daar in, wat eintlik nie nodig was vir die story nie, maar jy laat jouself net 'n bietjie beter lyk. Dominees is lief daarvoor wanneer ons profies aanhaal. Nie baie ouens kan dit doen. Jy trek 'n kundige in. Eindelijk om te sê, luister, ek het al die grand boeke gelees. En die ou sê dit, en die ou sê dit. Destijds toe ons take gedoen het vir die universiteit, dan het ons dit gedoen. Dan het ons vreselik name ingetrek, want dan lyk het daarom, jy ken jou werk. Maar jy laat jouself net so bietjie beter lyk. Doen ons nie dit nie? Is ons nie geneig om, wanneer ons praat, al klare verduideliking te gee nie? Ek het nou die dag, nou sê ek vir die, ek vertel een story van, toe ek kerk toe gery het, en ek sê vir hulle, en ek luister toe na Algoa, nie dat ek altyd Algoa luister nie, ek luister gewoonlik RSG, maar terwyl ek nou kerk toe gery het, toe ek nou, so net daar, probeer ek myself om net sê, luister, ek is nie eindelijk Algoa luisteraar nie, ek is eindelijk RSG luisteraar, ek is al een bietjie beter, vir die van julle wat nou Algoa luister, ek is jammer. So, op sulke subtiele maniere wil ons net onsself so bietjie beter laat lyk. En ek dink dis wat eintlik nou hier aan die gang is. Hierdie mense is nou op 'n baie uitdruklike manier is hulle nou besig om hulle self beter te laat lyk. En dan praat Jesus daaroor en dit lyk aanvanklik soos 'n les in goeie maniere. Tannie MC Skooman se boek het hy nou gelees hierso en nou sê hy ouens, julle is nie veronderstel om dit te doen nie. Dis swak tafel maniere. En dan gee hy eintlik nou net vir hulle praktiese lewensraad. Hy sê, moenie 'n jakkals wees wat sy eie stert prys nie. Maar dan kom Jesus, en ek het laasweek vir julle gesê, hy kom elke keer met so 'n sweepslag, daar so wat julle het besef, gids, Jesus is eintlik baie ernstig oor hierdie ding. Maar dan kom hy, en dan sê hy, vers 11, want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word. En wie homself verneder, sal verhoog word. Skielik gebruik hy nou hier 'n passiewe stem. Met ander woorde, die ouens wat hulle self verhoog, daar gaan iets met hulle gebeur. Iemand anders gaan iets aan hulle doen. Die ouens wat hulle self verhoog, iemand anders gaan hulle verneder. En iemand anders gaan die nederiges optel. En wie? God. So hy trek skielik hier vir God, en skielik is dit nie meer net praktiese lewensraad of goeie tafelmaniere nie. Hy sê hierdie te doen met God. En ek dink waaroor dit gaan, is hierdie ingesteldheid om jouself te wil vestig. Hierdie ingesteldheid om vir jouself posisie te probeer verkry en sosiale status te probeer verkry. Dat Jesus vir ons sê, my kind, wees jy gehoorsaam. Doen jy wat ek vir jou sê om te doen. En moenie dan worry oor watter posisie of watter gesag jy bekleed nie, want ek gaan jou vestig daar waar ek jou wil hê. Jy hoef nie te bekommer om die leer te klim van die sosiaal of die sosiale leer te klim nie. Ek gaan jou plaas waar ek jou wil hê. Ek gaan vir jou respek gee. Ek gaan vir jou eer en aansien gee. God kom na Abraham toe. Hy sê vir hom, Abraham, trek weg uit jou land uit. Hier waar jy status en aansien het. Hier waar almal goeie goed van jou ding. Los al dit en trek in die woestyn in. Gooi jou naam weg, raak ontslaaf van jou naam. Want ek gaan vir jou 'n naam maak. Ek gaan jou iemand maak van groot betekenis. Ek gaan vir jou 'n belangrike persoon maak. Ek gaan vir jou 'n koninkryk gee. Ek gaan vir jou nageslag gee. En ek dink dis die ingesteldheid wat Jesus hierso aanspreek. Dat hy sê, sy volgelinge moenie mense wees wat altyd besig is om games te speel. Hulle is besig om te lobby vir posisie nie. Nee, dis nie wat ons doen nie. Ons vertrou God. Ons doen wat ons moet en ons vertrou God dat hy ons gaan aanstel daar waar hy ons wil hê. Dit is 'n lewe wat voor God se aangesig afspeel. Dat jy sê, wat ook al ek uit die hand uit kry, ek werk daarmee. Kom ek maak net 'n aanmerking oor hierdie nederigheid. Jesus sê dat hulle wat nederig is, sal verhoog word. Nou, om nederig te wees, is nie om min van jouself te dink nie. Baie mense het 'n baie swak selfbeeld, en hulle sê, ek is toch net, ek is nie daar nie, ek is nie goed genoeg, nee, los my, vergeet van my. Hulle het so'n swak selfbeeld, en dan dink hulle is nederig.
Ek is daarom nie arrogant nie, ek dink al nie baie van myself. Weet jy wat? As jy so constant oor jouself sleg dink, is dit nog net so arrogant, dis nog lankie nederigheid nie, want jy is nog steeds bezig om oor jouself te dink. Nederigheid is om nie oor jouself te dink nie, maar om net aan ander mense te dink. Het julle dit? So mense wat sê, ach, ek is nie, hulle kyk nog steeds aan jouself. En Jesus sê, raak ontslaaf van jouself, moet nie eens dink oor jouself nie, dink oor die ander mense rondom jou. Dis nederigheid. Fokus op ander mense, moet nie eens jouself raak sien nie. Moet nie eens weet of jy een goeie of een slechte selfbeeld het nie. Fokus dit op ander mense. Doe net wat Jesus vir jou sê. Ok, so dit is so ietsie oor nederigheid. Ek denk hierdie fariseers, hulle kon nie die siek ou bystaan daar so nie. Hulle kon nie vir Jesus vra om te genees nie, want hulle was te bezig om te dink oor hulle self in hierdie situasie. Wat gaan my pelle nou van my sê, as ek nou uittree hier, so as ek nou ietsie anders doen? Hulle was te bezig om te dink oor hulle eie godsdienstige wetsonderhouding. As hulle maar net bykie voorbij hulle self kon kyk, dan sou hulle daar ook baie meer van dit wees. En dan kom ons by hierdie vers 12, die volgende gesprek, waar Jesus dan nou vir hierdie gasheer sê, wanneer jy een ligte ete hou, of wanneer jy een maaltijd het, moet nie al die grand mense nooi nie. Nou, dit is nogal as een rowwe tekst, is dit nie? Ek bedoel, ons het gister een braai daar by ons gehad, en een paar van ons vriende het oorgekom. Nou mag ons nie dit doen nie. Jesus is nie bezig om te sê, dat jy nie jou familie en vriende mag nooi vir ete nie. Maar dit gaan hier oor daai kuiers en daai etes en so aan wat jy reël en wat jy inrig, so dat jy eintlik iets daaruit kry. So dat hulle jou eintlik ietsie skuld. So dat jy eintlik bietjie status daaruit kry. Daai wat ek nou gesê het, dat die Malherbes het daar by ons geëet. Jy trek eintlik 'n bietjie status by hulle. Dit kan wees dat jy dit doen. Of dat jy 'n verhouding met iemand het, en jy hou 'n goeie verhouding, want jy wil net daai invloed bou. Hierdie ou is 'n kontak wat jou op 'n plek het. En ek moet my verhouding met hierdie persoon oppas, want eendag het ek hom dalk nodig. Daar is 'n persoon wat ek by die verkeersdepartement ken, en ek vat so af en toe vir haar 'n geskenkie, want ek wil hee, as ek haar nodig het, dan moet ek haar nodig hee. Of dan moet sy gereed wees. Ek hou haar daar. Kan het wees dat ons vir onsself een netwerk opbou van mense wat ons eintlik ietsie skuld. En dat ons vir hulle goed is, dat ons met hulle kuier, dat ons met hulle nice is, omdat ons bymotiewe het, dat ons hulle op 'n stadium wil gebruik. Ek dink dis waaroor Jesus hierso praat. Want, wat is Jesus besig om vir ons te leer? Hy sê, wat ook al jy doen, doen dit van harte, soos vir die Here en nie vir mense nie. As jy vir iemand liefde gaan bewys, as jy gaan nice wees met iemand, moet nie dit doen met bymotiewe nie. Moet nie dit so doen, dat hulle eintlik in die skuld is by jou nie. As jy geskenke gaan vat vir iemand, moet nie bekommerd wees oor wat gaan hulle dink van jou geskenk nie, of het een mooi geskenk of een slechte geskenk is nie. Gee wat jy wil gee. Of het nou een baie groot geskenk is, en of het nou een piepklein geskenkie is. En of jy nie een geskenk kan gee nie. Moet nie bekommerd wees oor wat mense van jou dink nie. Jesus is bezig om vir ons hierso te sê, as jy gaan worry oor wat enig iemand dink, worry oor wat God van jou dink. En ek wil julle moet dit ook vandag hoor, ek moet dit hoor. Regtig ouers, ek staan saam met julle onder die woord. As jy gaan worry oor wat enig iemand dink, worry oor wat God van jou dink. En dis hoekom hy so sê, los daai motiewe, nooi sommer 'n klomp krepel mense, nooi die blindes en verlamdes wat hulle by jou kom eet. Dis mense wat nie vir jou kan terugbetaal nie. Dis mense wat dit help jou nie as hulle by jou nie skuld is nie. Ek dink dis waarmee Jesus hier besig is. Kom ons lees verder. Terloops, ek dink ons sondige natuur kan enig iets verdraai. Ek dink aan die Hollywood kultuur wat so ruk terug sy kop uitgesteek het, waar hulle allemaal neem 'n babiekie aan en dan word selfs dit 'n status simbool. So hulle, jy help nou mense, jy reik uit, maar jy laat jouself oulik lyk in die proses. Dis dalk presies dieselfde ding as waarvan Jesus hier praat. Ons is by vers 15. Toe een van diegene wat saam aangeleen het om te eet, dit hoor, toe sê hy vir hom, gelukkig is die een wat aan die maaltyd in die koninkryk van God sal deelneem.
Nou, daar was die Joodse verwachting, natuurlijk die Messias verwachting, en die Messias verwachting is dat wanneer die Messias nou kom, dan gaan hy al die vijanden verslaan, en dan gaan al groot feestmaal wees, en allemaal gaan feest vier, en ons gaan baie blij wees dat die Messias hier is. En hy sê, gelukkig is die een wat dan aan die maaltijd van die Koninkrijk van God sal deelneem. En dan antwoord Jezus ietsie oor die maaltijd van die Koninkrijk van God. Hy sê, toe sê Jezus vir hom, een man het een groot feestmaal gehou, en baie mense uitgenooi. Toe dit tyd was vir die feestmaal, stuur hy sy slaaf om vir die genooides te sê, kom, alles is gereed. Maar een na die ander het allemaal verskonings begin aanbied. Die eerste een het vir hom gesê, ek het een stuk grond gekoop, en is noodzakelijk dat ek daarna gaan kyk. Ek vraag, verskoon my toch. Een ander een het gesê, ek het 5 paar osse gekoop, en ek moet hulle nog gaan uittoets. Ek moet gaan kyk of die osse alright is, dat ek nie vir my kat in die sak gekoop het nie. Ek moet hulle gaan uittoets. Ek vraag u, verskoon my toch. Nog een ander een het gesê, ek is pas getroud, en daarom kan ek nie kom nie. My vrou sê, ek mag nie kom nie. Of, dalk het een ander rede, ek is pas getroud, en ek is baie bezig nou by die huis. Maar ek kan nie kom nie. Met sy terugkeer, het die slaaf hierdie dinge aan sy eienaar gerapporteer. En toe het die eienaar van die huis kwaad geword en vir sy slaaf gesê, gaan dadelijk uit in die strate en steegies van die stad en bring die armes en die krepeles en die blindes en die verlamdes hierin. En die slaaf het om kom sê, meneer, die opdracht wat u gegee het is uitgevoer en daar is nog plek. Toe sê die eienaar vir die slaaf, gaan uit naar die paaie en die lanings en dwing hulle om in te kom, sodat my huis kan vol word. Want ek verseker julle, nie een van daardie mense wat aanvankelijk genooi is, sal hulle mond in my feestmaal sit nie. En dis dan nou ons geleese gedeelte vir vanmôre. Nou, weer eens, hier is die kultuur vir ons snaaks. Soos ek het nou maar verstaan van die kultuur van die dag, was het so dat as jy een feestmaal sou gehou het, dan stuur jy eers iemand in die dorp in om al jou genooide mense te gaan sê, luister, ek gaan een feestmaal hou en jy is genooi. En dan begin hulle om nou gereed te maak vir die ding. So, dit is nie soos ons wat al klaar afspraak op jou foon ingesit het, ok, saterdag 2 uur is ek daar nie. Hulle gaan dan, hulle begin om die ding voor te berei, en dan wanneer alles gereed is, dan gaan hulle in die dorp en dan gaan sê hulle, luister, jy onthou mos, ek het jou laas week genooi vir ete, daai kos is reg. Ons het uiteindelik alles uitgesorteer, jy kan kom. So, dit is nou wat nou lyk, het vir my, dit is wat hier gebeur. Dit is nie moeilik om te sien, dat Jezus hierdie feestmaal as een metafoor vir die koninkryk kan gebruik nie. En ons kan het baie moontlik so interpreteer om te sê, Godse feestmaal word hiervan gepraat, dis mos nou die wonderlijke kennis van God, dis eintlik dit waarby ons vandag gaan aansit, nie, om te deel in die feestmaal van die koninkryk, dis om vir God te ken, dis hierdie vreugde en die vrede wat het is om vir God te ken, om deel te wees van sy mense. En, daar was die eerste uitnodiging, die slaaf het eers uitgegaan en allemaal gaan nooi. Daar was genooide gaste. En ons kan dit nou so interpreteer, dat dit Israel was. Daar was een uitnodiging deur die wet, deur al die profete, wat gekom het aan Israel. En wat gesê het, kerels, julle kan deel wees van Godse koninkryk. Julle kan deel wees van die vreugde van Godse koninkryk. Julle kan deel wees van die vrede wat dit saambring, die genesing wat daar kom in die koninkryk. Terloops, ek denk Jesus is daar in die begin, as hy daar praat oor die genesing op die Sabbat, dan is hy bezig om te sê, die Sabbat is nie veronderstel om een juk op julle nek te wees nie, die Sabbat is nie veronderstel om julle dood en moeg te maak nie, die Sabbat is veronderstel om vir julle genesing te bring en heelheid en rus. Nou, dis wat het is om deel te wees van Godse koninkryk. Ons het vanmorgen gesing, deur die wil te doen, of deur die wil te ken, deur die wil te doen, leer ek wat het om vry te wees. So, dis wat het is om aan die feestmaal deel te neem. En die slaaf gaan en gaan nooi die mense, die profete het die mense gaan nooi, maar Israel het daarvan een klomp wette gemaakt en gesê, ok, so ons gaan probeer om net so op hierdie lijn te loop, en dan gaan ons niks verkeerd doen, en dan gaan ons Godse uitverkore mense wees. In plaas daarvan, dat hulle daai kom deelneem aan die feest van God, en het ook oopmaak vir die wereld, om die wereld deel te maak daarvan. So, Israel was die genooides. En dan kom daar een tweede uitnodiging, en dis in Jesus, wat dan kom en sê, goed, ek gaan nou die uitnodiging weier uitgooi. Ek gooi nou die uitnodiging na allemaal.
In die volgende hoofstuk in Lukas sien ons in Lukas 15, dan begin Jesus praat oor die verlore goedere. Eerst die verlore muntstuk, dan die verlore skaap, dan die verlore seun. Dan verduidelik Jesus, maar ek het gekom om te soek en te vind wat verlore is. Ek kom haal al die gaste, nie net die genooides nie. Selfs daai wat julle dink nie by die feestmaal moet wees nie. Ek kom haal hulle ook. So Jesus bring hierdie tweede uitnodiging. Ja, hy bring dit selfs skokkend inklusief na reisigers. Hy sê, ga na die paaie toe, na die hoofpad toe. Gaan kry die ouens wat op pad deur die dorp is en sê vir hulle ook sommer hulle moet inkom. Jesus is skokkend inklusief met wie hy uitnooi na hierdie feestmaal toe. Dalk net nodig om het raak te sien. En dan sien ons, as hy klaar hierdie hele metafoor gemaakt het om te sê, ek het die feestmaal vir julle gereed gemaakt, maar Israel wou nie daarvan deel wees nie. Hulle het daarvan iets anders gemaakt. Hulle het al die vreugde uit die feestmaal uitgehaal. En nou het ek dit uitgegooi en oopgegooi vir al die nasies om in te kom. En hulle kom in. En dan sê hy vers 24, dan praat Jesus sommer nou reguit met hierdie klomp mense. Hy sê, want ek verseker julle, nie een van daardie mense wat aanvanklik genooi is, sal hulle mond aan my feestmaal sit nie. Dan praat Jesus sommer daar reguit. So, ons kan dit so interpreteer. Maar ons kan ook hierdie gelykenis reguit deurtrek na ons toe, vandag. Ons kan om so lees om te sê, God het sy uitnodiging aan baie mense gerig. Daar is een uitnodiging aan elkeen van ons na die feest van vryheid en liefde en vreugde en een verhouding met die Vader. Maar ons weet hoe gaan dit vandag. Ons weet dat daar baie mense is wat vasgevang is in hulle verbintenisse. Daar is baie mense wat sê, oh, ek hoor jou, dit klink nice, maar ek het eintlik iets wat nou baie belangrik is. So, miskien volgende keer, maar baie dankie dat jy my genooi het. Nee? Ek sien het gereeld. Wanneer ek vir mense die evangelie uitpak en vir hulle verduidelik en vir hulle sê, luister, dit is waar God se feestmaal gaan, dit is waar het gaan om God te ken. Party mense reageer so positief. Party mense sê, wow, frek het, wat moet ek doen? Ek het een keer die evangelie vir een bedelaar verduidelik en toe ek dit alles klaar het, toe sê jy, wil jy vir my sê, ek kan een skoon bladsy kry? Wil jy vir my sê, ek kan oorbegin? Ek sê, ja. Hy sê, my. Ok, toe sê hy een vloekwoord. Hy kon dit nie glo nie. Dat, is dit regtig wat die Bybel sê, dat ek kan oorbegin? Dat ek een skoon bladsy kan hee? En vir hom was dit fantastisch, hy het aangegryp. Dit was vir hom een levenslijn. Hy het gesê, wow, hoe kan ek aankom? Wat moet ek meer doen? Hoe kan ek meer deel wees daarvan? Kan het werkelijk verniet wees? Wow, ek sal alles los, ek is daar. Reken my in. En wanneer sulke mense, en baie van julle is ook sulke mense, wanneer hulle met die Bybel te doen kry, dan is hulle nieuwsgierig, dan is hulle opgewonde. Hulle sê, leer my, dis vir my belangrik, hierdie woorde gee lewe, ek weet het. Here, u het die woorde wat ewige lewe gee. Praat met my, ek soek nog, ek wil leer, ek wil groei. Maar dan is daar ook ander mense, wat as ek vir hulle die evangelie verduidelik, as ek die uitnodiging in hulle rig, dan is hulle amper soos daai mense, dan is hulle amper soos ek, wanneer ek een oproep van Outsurance afkry. Meneer, ek het vir jou gratis kwotasie, ek kan vir jou geld spaar. Nee, dankie nie vandag nie. Nee, ek bedoel het nou, nee, dankie nie. Ek gaan nou die foon neersit. Nee, julle doen het ook moes. So ek kom met goeie nuus na hom toe, en sê hy, ek sal weer die oproep kry. Toe maar, ek het al baie van julle ouens gehoor praat, ek sal nog op een stadium aandag gee daaraan. As hulle met die Bybel te doen kry, dan sê hulle, ja, yes, ek lees ook Bybel, ek het eindelijk groot geword met die Bybel, dit is deel van my leven, my mense lees nog altyd die Bybel, ja, ek ken maar die stories, maak hulle nie opgewonde nie, hulle raak nie passievol, as hulle oor God praat nie, dit is maar net nog een deel van hulle leven, dit is maar net een aspek, hulle is nie teen die boodskap nie, hulle is nie teen Jesus nie, maar hulle raak ook nou nie juist opgewonde of passievol oor nie. Sikke mense wil ek partij keer net wakker klap en sê, hey, hoor jy nie wat ek vir jou sê nie? Snap jy nie met wie ons te doen het jy so nie? Nee, dankie. Papie was al baie feestmaal toe. Papie gaan nie vandag feestmaal toe nie. As hulle maar net geweet het wie hulle nooi en waartoe hy hulle nooi. Is dit nie tragies as mense sê, nee, dankie, ek wil nie deelneem aan die koninkryk nie. Ek het te veel ander goeders wat nou vir my belangrik is. Huh? Dit is almost tragies. Nou, voor ek klaar maak,
Kom, ek maak net 'n vinnige opmerking, want ek sien my tyd, deesdae vang die tyd my, ek het te veel wat ek wil sê. In hierdie teks sien ons die uitnodiging, en dat jy die uitnodiging kan verwerp. Dat jy kan sê, nee dankie, ek soek het nie. Nou, in ons gereformeerde kerke glo ons aan die uitverkiesing, dat God ons nog voor die grondlegging van die aarde bestem het om gered te word, dat hy ons geroep het, en dat hy ons ook geheilig het, dat hy ons afgesonder het, en dat ons eindelijk, dat het onweerstaanbaar is. Maar nou, kry ons hierdie boodskap wat sê, luister, jy kan nie sê. Daar is 'n uitnodiging, en reageer op die uitnodiging. Moenie soos die fariseers net daar stilstaan en nie 'n antwoord hê nie. Reageer! Nou, ek reken, dit is een van die groot misteries van die Bybel. Dit is 'n muntstuk en hy twee kante. Miskien kan ons sê die een is 'n perspektief uit Godse oogpunt, dat God eintlik weet van alle tye af wie hy gaan red en hoe hy dit gaan doen en so. Maar uit ons perspektief is redding oop. En ons moet antwoord op die uitnodiging. Daai twee gaan saam. Het klink miskien of hulle teen mekaar staan, maar hulle gaan saam in die Bybel. So, ek kan dit nie vir jou wegverduidelik nie, dis een van die goddelike mysteries. Dis, ons glo in die uitverkiesing, maar ons glo jy moet antwoord op die uitnodiging. Ok, kom ek sluit af. In al vier hierdie gesprekke, is Jesus besig om vir ons ietsie duidelik te maak. Onthou, Jesus het nou gepraat met die skrifgeleerdes, hy het gepraat oor met die ouens wat skarrel vir posisie, hy het gepraat met die ou wat die feestmaal aangebied het, en hy het gepraat met daai ou wat gesê het, joh, dit moet dan grand wees om in die koninkryk van God aan te leen by die feestmaal. So hy het vier gesprekke gehad, en elke keer is Jesus besig om iets vir ons duidelik te maak. En ek moet vir julle sê, dis vir my moeilik om te sluk, want ek bly in die regte lewe hier in Suid-Afrika. Maar Jesus is vir ons besig om dit duidelik te maak, wie is op sy radar. Die fariseers was besig om vir Jesus fyn dop te hou, maar Jesus was besig om iemand anders dop te hou. Jesus was besig om daai siek ou dop te hou. Hulle oë was op hierdie belangrike gas gerig, sy oë was op daai ou, wat daar een kan staan, wat siek is, wat hoop vir genesing. Wie is op Jesus se radar? Jesus sien raak die mense wat ver gaan sit, die armes, die krepeles, die verlamdes, die blindes. Dis die mense wat hy sê moet nooi na jou feestmaal toe. Dis die mense wat hy sê hy nooi na sy feestmaal toe. Die mense wat niks beteken in die samelewing nie. Hulle wat nutteloos geword het. Daai mense wat lê op die ekonomie, wat die ekonomie onder druk plaas. Hulle wat nie hulle self kan help nie. Jesus dink hulle is belangrik. Onthou, hy praat nie van die armes, die blindes. Die blindes het net gesit in bedel. Die krepeles kon nie werk nie. Die verlamdes het net al gesit in bedel. Hulle is 'n las vir die samelewing. En Jesus sê, hulle is vir my belangrik. Hulle is op my radar. My oë is oop vir hulle. Miskien is jy vanoggend 'n redelike welaf persoon of 'n persoon wat nog sterk is, wat kan werk, wat jou kant kan bring en jou geld kan verdien. Wat jouself kan dra, na jouself kan kyk. Jesus vra vanoggend vir jou, wie is op jou radar? Wie sien jy raak? Sien jy net die grand en die belangrike mense raak? Of sien jy hulle raak, wat eintlik onsigbaar geraak het? Nou weet ek mos, julle gaan vir my sê, ja man, ek kan mos nie die hele wêreld help nie. Het julle al agtergekom, dat God nooit die hele wêreld op jou pad stuur nie? Dat God altyd net een of twee persone op jou pad stuur. Hy stuur nooit die hele wêreld nie. Help waar jy kan. Is jou oë oop vir hulle, vir wie Jesus se oë oop is. Miskien is jy vanoggend een van daardie mense, wat afhanklik is. Miskien is jy een van daardie mense wat swak geword het, wat blind geword het, wat krepel of verlam geraak het, wat nie meer iets vir jouself kan doen nie. Miskien is jy een van daardie mense wat vanmôre sê, Gids, ek vermy maar die gesprekke, want is bietjie te hoog vir my, ek verstaan nie wat die mense praat nie, ek bly maar stil, nou maak ek my naam sleg. Miskien voel jy nie waardig om daar te wees, jy het niks om te bied nie. Weet dan, jy is God se eregas. God is so opgewonde dat jy hier is. Jy is sy eregas. Kom ons bid saam. Here, dis vir my moeilik om te sluk, want ek kan nog my kant bring, ek kan werk, ek kan beweeg, ek kan my ding doen. Maar ek hou nie baie daarvan, as ander iets van my verwag nie.
as iemand het vir my moeiliker maak nie. En toch sê jy, dis die mense wat op die radar is. Dis die mense wat vir jy belangrik is. En jy hou my dop, jy is bezig om te kyk, hoe gaan ek op hulle reageer? Gaan ek in die hoë kringe bly beweeg? Of is ek bereid om te gaan sit in 'n bietjie laer te daal? Want in u koninkryk is ek eintlik dan bezig om hoër te daal. Dit kom nie vir my natuurlik nie, Here. En daarom bely ek dit vanmôre. Vergewe my. En maak my toch nuut. Kom verander my denke, kom verander my dade. Here, wat u vir ons leer, is radikaal, dis moeilik, dis anders. Dis nie vir ons maklik nie, het kom nie vanself nie. Wil jy asseblief deur die Heilige Gees in ons werk en van ons iets niets maak, iets besonders maak, iets anders. Anders as dit waar ons gewoond was. Ons loof en ons prys die naam, want jy is 'n besondere, wonderlike, mooi, prachtige God. Amen. Vriende, ons is vanmôre allemaal genooid is. En die vraag is maar net, hoe reageer jy op die uitnodiging wat Jesus in jou rig? Ons gaan deel in hierdie feestmaal, waar ons ons eenheid met Jesus Christus self vier, waar ons van die brood eet om te sê, maar Jesus se liggaam is vir my gebreek. Ons gaan van die wyn drink, wat vir ons sê, maar Jesus se bloed het vir my gevloei. Ek vat het, ek steel af van, ek word een met God self. Hy in my en ek in hom. Dis die feestmaal waarvan ons vanmôre praat en elkeen van julle is by die naam genooi na hierdie feestmaal toe. Maar hoe reageer jy vanmôre? Hoe het jy gereageer in die afgelope maand? Het jy nog ietsie anders gehad wat eers belangriker was? Nee, ek het eers 'n eiendom waarna ek moet gaan kyk. Nee, frek, ek het nou eers 'n nuwe kar gekoop, ek moet nou eers kyk laat die ding reg werk. Nee, my vrou sê ek kan nie kom nie. Hoe reageer jy op die uitnodiging? Ek wil vir jou so kansie gee om net in stilte daaroor te dink. As God jou vanmôre nooi, hoe wil jy reageer? En dan, as ons so rukkie stil gebly het, om kassie, dan gaan ons die 240 sing, terwyl die tafel gereed gemaak word. So op die manier maak ons ook ons harte gereed. Kom ons bly net so stil en bid saam, en dan, of bid op ons eie in stilgebed, en dan sing ons sittende daai lied saam.
as dit jou ingesteldheid is waarmee jy na die tafel toe kom, dan moet jy weet, jy is regtig welkom. Jy kan met vrymoedigheid kom aansit. En daarom wil ek ook sommer sê, welkom, baie welkom van die MC, dis lekker dat jy hier by ons is. Lekker om saam met tafel te wees, my dan jy ook. En so wil ek elkeen eintlik welkom heet. As jy een besoeker by ons is en jy het vrymoedigheid om by jou eie gemeente ook die nagmaal te gebruik, dan is jy welkom om het ook hier by ons te doen. Ek gaan, ons gaan nou die tekens uitdeel, en dan terwyl die tekens uitgedeel word, sing ons die 221, ons gaan so 4 keer deur sing. Thank you.
Is daar enige iemand wat oorgeslaan is met die wijn? Enige iemand oorgeslaan met die brood? Vrienden, net voordat ons die nagmaal gebruik, kom ons staan en bely ons geloof saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en in die hel neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Ons hemelse Vader, ons is so dankbaar dat ons by u tafel mag aansit. En daarom vra ons dat as ons dit nou gebruik, dat ons eenheid vir ons tasbaar sal wees. Dat ons sal weet, hierdie is ons broers en ons susters. En daar is 'n liefdesband tussen ons wat ons aan mekaar bind. Dis die band wat ons in Christus het. En Here, dat ons in die eerste plek vas is aan u. En dat niks ons van u liefde kan skei. Ons loof en ons prys in u wonderlike naam. Amen. Die brood wat ons breek is die gemeenskap en die liggaam van Christus. Neem daarvan, eet en weet dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening van al jou sonde. Die beker van danksegging is die eenheid met die bloed van Jesus Christus. Neem daarvan, drink en dink daaraan dat sy bloed gevloei het om al jou sonde weg te was, sodat jy skoon kan begin. Heer, onze God, ons is maar allemaal soos wildsbokke in 'n dor woestyn wat smag na water. Dankie Here. Dankie Here vir die uitnodiging vanmôre, vir u wat kom sê, kom na die waters, allemaal wat dors is.
kom koop en eet sonder geld. Here, dankie dat die voorreg dat ook ons aan die tafel kan sit, heel kan wees van die feestmaal, die feestmaal van die lewe. Here, help ons, as ons hier uitgaan, dat ons dan ook maar diezelfde gesindheid in ons sal hê wat U, Jesus, in die gehad het. Dat ons ook sal fokus op die hand van Here daar buiten. Dat ons nie net sal kyk na die wat belangrijk is, en ons met hulle assosieer. Here, help ons en ons nie sal voorby stap, maar die hand sal uitsteek en ons sal vergeen. Dat ons deur die oor sal kyk na ons sikkende wêreld. Here, help ons om uit te gaan, dat daar strome van lewende water uit ons binne na die dorp wel wêreld daar buite sal vloei. En dat ons deur U gespysig en gelaaf is. Ek loof U eer U naam. Amen. Ons sluit af met lied 602, een heerlijke lied. En ons let maar net al op, die tweede vers van die dames sing, die derde vers van die man sing, en daarvan sing ons van Godse koninkryk, Godse nieuwe koninkryk, wat ook hier op aarde moet kom. En het moet kom deur dit wat ons doen, deur ons hande en ons voete en ons woorde en ons gedagtes. Mag Godse koninkryk ook deur julle kom in hierdie week wat voor. Kom ons staan, dan sing ons die lied saam.